Nou weer eens, soos met die faktorisering, moet ons 'n game plan hê vir die oplossing van vergelykings, want in graad 9 het ons 3 soorte vergelykings. Ons het lineêre vergelykings. Kom ek maak sommer so. Jy het vergelykings met breuke. Ja. Ek het net een vraag tannie, hoe kry mens die 2 uit? En dan het ons kwadratiese vergelykings. Of ons noem, ons praat baie keer ook van hulle as die of-somme, omdat jou x meer as een antwoord kan hê. So jou gewone lineêre vergelykings is wanneer x nie 'n eksponent het nie. Jou vergelykings met breuke is wanneer jy meer as 2 breuke het, 2 of meer breuke het wat x in die eksponente, ag in die tellers of die noemers het. En dan jou kwadratiese vergelykings is wanneer jou x 'n kwadraat by het. So by die eerste ene kan ek sien, dis net 'n gewone lineêre vergelyking. So by 'n lineêre vergelyking, vat ek al my x'e na die een kant toe, eerste, en al my getalle na die ander kant toe. So ek wil vir 2x alleen hê in die linkerkant, so as ek wil ontslaa raak van die minus bewerking, moet ek in die ander kant. Teenoorgestelde van aftrek is? Optrek. Optel, ja, plus. So ek gaan aan die ander kant, plus met 10. En dan onthou, dis nie een plus bewerking waarvan ek hier ontslaa raak om vir x alleen te kry nie, dis een maal bewerking, want as 2x beteken daar staan 2 maal x. So as ek wil ontslaa raak van die maal 2 voor my x, moet ek aan die ander kant deel met 2. En 14 gedeel deur 2 is... 7. As hulle vir jou vra om jou antwoord te toets, nee, wat jy gaan doen, is jy gaan neerskryf die linkerkant, en dan skryf jy die linkerkant van jou sommetjie daar neer. Dan sit jy die waarde wat jy gekry het vir x in x se plek. So in plaas van dat dit 2 maal x is, is dit nou 2 maal 7, want dis die waarde wat ek gekry het. En dan werk jy die sommetjie uit. So 2 maal 7 is 14, 14 minus 10 is 4, en dan as daar 'n sommetjie is om te doen aan die rechterkant, dan doen jy die sommetjie soos wat ons met die linkerkant gedoen het, gelukkig hier aan die rechterkant staan daar net 'n 4. En as jou linkerkant en jou rechterkant dieselfde is, dan weet jy, die antwoord wat jy vir x gekry het is reg. So dan sê jy net vir hulle aan die einde, dit wil sê die linkerkant is gelyk aan die rechterkant. So as hulle vir jou, hierdie doen jy net as hulle vir jou vra om jou antwoord te toets. Ok. Nou by nommer 11 sal julle sien, daar is 2 breuke wat x in die tellers het. So dan doen ek vergelykings met breuke. So wat moet ek doen? Ek moet altyd eerste, ek wil eintlik op die ouende ontslaa raak van my breuke. So die manier hoe ek dit doen is, almal van hulle moet breuke wees, en almal van hulle se noemers moet dieselfde wees. As almal van hulle se noemers dieselfde is, en hulle is almal breuke, dan val hulle weg. So, kom ons kyk gou, daai ouetjie is nog 'n probleem. Ek wil, hy is nie 'n breukie, so wat kan ek met daai 3 doen om hom 'n breuk te maak? Ek sit hom op 1. Kyk, dan kyk ek nou, wat is die KGV van my noemer? So wat is die KGV van 4, 3 en 1? 12. 12, baie mooi. So ek wil nou al die noemers 12 maak. En nou, hierdie stap is verskriklik belangrik. En ek het vir julle gesê toe ons besig was met die werk ook. As jy breuke het, wat meer as een term in die teller het, dan moet jy vir my daai ding in hakkie sit. So jy moet vir my daai in hakkie sit. Ok. Nou kyk ek, met wat moet ek die 4 maal om 12 te kry? En dit wat ek onder die lyn doen, moet ek ook bo die lyn doen. So daai kan jy dadelik maal. As dit net een ding is bo die lyn, dan kan jy dit dadelik maal.
Maar as dit so twee terme is, moet dit nie dadelik maal nie. Sit dit net vir my voor in die hakkie. Ons sal dit later maal. So met wat moet ek die 3 maal om 12 te kry? Ja, sy. So dan gaan ek oor die lyn dit ook doen. Maar ek gaan dit nie nou al maal nie. Ek gaan dit net gou eers daar sit. Hierdie kan vir julle baie punte in die sakkie bring as julle dit doen, hoor. Julle het mos gesien toe ons besig was met die les. Hoe baie punte jy verloor het as jy dit nie in die hakkie gesit het nie. 'N Mens moet hom eers gaan bewerk. Wat gaan bewerk? Die linkerkant. Nou, nee, ons moet net eers al ons nommers dieselfde maak. Kyk. En nou dat al die nommers dieselfde is, nou val die nommers weg. En nou het ek net 'n gewone lineêre vergelykingkie. So, ek het nou 3x, ek gaan nog steeds die inmaal nie, ek gaan hom nog steeds net so los. Totdat jy dit so geskryf het as 'n gewone vergelyking. En eers wanneer dit 'n gewone vergelyking is, nou raak jy ontslaaf van jou hakkies, want nou sien jy, dis nie net 'n 4 wat jy moet inmaal nie, soos wat ek aanvanklik gedink het nie, dis 'n minus 4. Daai minus voor aan daai hakkie maak 'n huge verskil. So, ek gaan nou daai eerste ene bly dieselfde. Dit bly 'n 3x. En dan maal ek daai minus 4 in om ontslae te raak van die hakkie. Dan raak dit minus 8x. En hierdie raak minus 4. En dit is gelyk aan 36. En nou het ek net 'n gewone lineêre vergelykingkie wat ek normaalweg kan oplos. X aan die een kant, getalle aan die ander kant. So dis hoekom daai hakkie so belangrik is, want jy maak simpel foute met die maal. Partykeer dan maal jy net die eerste term en jy vergeet van die tweede term en meeste van die gevalle as daar 'n minus is, dan vergeet jy dat die minus ook ingemaal moet word en dan is dit 'n heeltemal 'n gemors wanneer jy besig is om dit uit te werk. So ek gaan die 3x en die 8x hierso aan die linkerkant hou en ek gaan die 36 aan die regterkant hou. En as ek wil ontslaa raak van die minus bewerking, moet ek aan die ander kant gaan? Plus. Nou kan ek vereenvoudig aan albei kante. Hierdie raak minus 5x. Hierdie raak 40. En as ek wil ontslaa raak van die maal minus 5 voor my x, gaan ek aan die ander kant deel met minus 5. Hy raak nie nou 'n plus as hy oorgaan nie. Al wanneer hy die teken verander, is jy die teenoorgestelde bewerking wil doen. As dit 'n aftrekbewerking was waarvan ek wou ontslaa raak, dan het ek geplus aan die ander kant soos hierso. Dit was 'n aftrekbewerking. Hierdie is 'n maalbewerking, so ek moet gaan deel aan die ander kant. Hoeveel punte sal ons tel? Hy tel baie keer so 4 of 5 punte. OK. So daar's daai ouetjie. Nou by nommer 12. Ja. So sê nou maar wat so ek sorry mag weet dan kan jy nog vir ons verduidelik hoe dit werk. Ja. Ek gaan nou vir julle daai kwadratiese vergelykings doen. So by nommer 12, ons eerste instink as ons hakkies en so sien, is om dit uit te maal. Maar as jy hierdie sou uitmaal, dan sou jy 'n x kwadraat gekry het. Stem julle saam? Nou, as die oomblik wanneer ek 'n x kwadraat het, weet ek dis 'n kwadratiese vergelyking. Nou, jou kwadratiese vergelykings werk heeltemal anders as die res. Ek soek hulle in 'n standaardvorm. Die standaardvorm waarna ek my kwadratiese vergelyking soek, is een term aan die linkerkant en 'n 0 is gelyk aan 0 aan die regterkant. Dis hoe ek hom soek. So ons kyk altyd eers, is hy nie klaar so nie? As hy nie so is nie, dan moet ons hom 'n plan maak om hom so te kry. Maar hierdie ene, sien julle, is klaar reg, want daar's klaar een term aan die linkerkant en daar's klaar 'n 0 aan my regterkant. So hulle het al die harde werk vir julle gedoen. Al wat julle oor het om te doen, is die ofdeel. So al wat julle moet doen is of daai x dis nommer 12 of daai eerste x moet gelyk wees aan 0. Of dit wat in hierdie hakkie staan, moet gelyk wees aan 0. En dan onthou, ek is soek op die ouende die oplos van die vergelyking.
Hier is die vergelijking nog nie opgelos nie, want ek het nog nie een waarde vir x nie. Ek het nog nie een x is gelijk aan iets nie. So, ek doen dit deur, as ek wil ontslaa raak van die plus 2 bewerking, gaan ek aan die ander kant, minus 2. En 0 minus 2 is net minus 2. Of, dit wat in die laaste hakkie staan, die 3x minus 1, moet gelijk wees aan 0. So as ek wil ontslaa raak van die minus 1 bewerking, moet ek aan die ander kant plus, en as ek wil ontslaa raak van die maal 3 voor my x, moet ek aan die ander kant deel met 3. So as daar 3 x'e is, dan moet jy 3 oplossings hê vir x. As daar 2 x'e is, moet jy 2 oplossings hê vir x. Ok. So, die fondasie, ok. En dan wil ek gou vanaand met julle doen nommer 13. So by nommer 13, laat ek sommer hierdie net uitvee. Sal julle sien, daar het ek nou 'n kwadraat. Nou, as al 'n kwadraat is, dan wil ek kwadratiese vergelykings, dan wil ek die ofsomme doen. Maar vir my ofsomme het, ons het 'n standaardvorm, en sy standaardvorm is een term in die linkerkant, en 'n nul in die rechterkant. Daar is klaar 'n nul in die rechterkant, dis fyn, al my terme is aan die linkerkant, maar daar is 3 terme aan die linkerkant, en ek soek net 1. Nou die manier hoe ek 1 term aan die linkerkant kry, is ek moet faktoriseer. So dit is ook om het so belangrik is, dat jylle jylle faktorisering onder die knie het, want faktorisering is die fondasie van kwadratiese vergelykings. As jy nie kan faktoriseer nie, gaan jy nie kwadratiese vergelykings kan doen nie. So ja, dan moet jy eerste fokus op jou faktorisering. So, daar is nie 'n GGF wat ek hier kan uitdeel nie, en daar is 3 terme, so ek sien ek kan 3 term faktorisering doen. So ek teken my 2 hakies. Aan die begin van die 2 hakies, sit ek, wat moet ek maal om x kwadraat te kry? Dis x maal x. En dan kyk ek na my tekens. As die laaste een 'n minus is, dan gaan my tekens in my hakies verskil. So die een moet 'n plus wees, nie, en die moet 'n minus. Nou soek ek vir 2 getalle, wat as ek het met mekaar maal, ek 8 kry. Maar as ek vir die ene plus gee en vir die ander een 'n minus, en ek doen nou sommetjie, dan moet ek minus 2 kry. So, ek kan of sê 1 maal 8, of ek kan sê 2 maal 4. En het lyk vir my, dit gaan eerder hierdie ene wees. So kom ons kyk, onthou as daai ene minus is, dan beteken dit my grootste getal moet die minus wees, en die ander moet die plus wees. So as ek vir my 4 'n minus gee, en vir my 2 plus, moet ek my middelste term kry. En daai is dieselfde as my middelste term, so nou weet ek, dis die regte getalle met die regte tekens. So ek gaan vir my 4 die minus gee, so hy moet in die hakkie kom, en ek gaan vir my 2 die plus gee. So nou het ek daai wat in die linkerkant is gefaktoriseer, so ek het 1 term hierso aan my linkerkant, en ek het 'n 0 aan my regterkant. So nou kan ek net die of deel doen. So nou kan ek sê of dit wat in die eerste hakkie is, moet gelyk wees aan 0, so x se waarde moet dan minus 2 wees, as ek van die plusbewerking, een minusbewerking maak aan die ander kant, of die x minus 4 moet gelyk wees aan 0, so dan moet x se waarde 4 wees. Ok, so hierdie is net baie vinnig, want tot ons het ons nou recht hierdie kwartaal gewerk aan hierdie koekies. As jy nog vashak, met die faktorisering, of met die oplos van vergelykings, en jy wil dit 'n bietjie meer in diepte hê, dan kan jy nou vir my vra, dan sal ek vir jou kom verduidelik terwyl die ander werk, of daar is ook, as jy leer deur die week voor Vrydag se toets, en jy sien daar soekies van my sikkel, daar is 'n video oor die oplos van vergelykings, en daar is 'n video oor die faktorisering. En daar is 2 of 3 ander kort videokies van die klasse wat ons gedoen het in die kwartaal wat ook daar is.
So onthou, hulle kan vergelykings met breuke vir jou op twee verskillende maniere sit. Die rede hoekom ek iets soos nommer 4 ingesit het, is omdat hulle dit vir jou, hulle het dit al soveel gevra. En dan weet julle nie, julle kan dit anders herskryf. So hulle kan of vergelykings met breuke vir jou so gee, waar dit klaar breuke is, of hulle kan dit vir jou so gee. Hierdie kan jy herskryf. So al wat jy doen is, jy vat daai y plus 2, en jy gaan sit hom saam met die teller aan die bokant van die lyn. So jy sal byvoorbeeld skryf, in plaas van dat dit 1/4 maal die hakkie is, sal jy sê, laat my gou dat jy neerskryf, dis 1, y plus 2, jy hoef nie eers daai 1 daar te sit nie. So, ach nee, nie op, nie op y nie, op 4. Maar kom ek nou in die y. So jy gaan sit nie daai hakkie bo saam met die teller. Dieselfde, jy sit ja, hulle sit, jy sit net daai ene bo, saam met die teller. Ok. So jy hoef nie die, ek gaan die 1 uitvee, want is nie nodig om die 1 daar te skryf nie. Maar al wat jy doen is, jy sit maar net daai hakkie, daar bo, saam met die teller, daar, hakkie, saam met die teller, daar. En dan lyk het net so bykie eenvoudiger, dan lyk het soos hierdie nummer 11 wat ons nou nog gedoen het. Nou moet ek kyk, wat is die KGV van my noemers? En in hierdie geval is dit 12. So al my noemers moet 12 wees. So die 4 moet ek maal met 3, dan moet ek bo die lyn ook maal met 3. Die 3 moet ek maal met 4, dan moet ek bo die lyn ook maal met 4. Ek sit dit sommer klaar daar. En die 2 moet ek maal met 6, dan moet ek bo die lyn ook maal met 6. En die oomblik wat hulle noemers dan dieselfde is, ek gaan dit nie eers oorskryf jy, want dit gaan sommer, ek gaan dit sommer nou net doen in hierdie stap, net om spasie te spaar, so hierdie raak dan nou 12, alles onder die lyn raak 12, uitvee, daaine raak 12, daaine raak 12, en hier boor die lyn, 1 maal 6 raak 6. En nou, as al jou noemers dieselfde is, nou val hulle weg. En ek gaan nog steeds die inmal nie, ek gaan dit nog steeds so in hakies los. En dan gaan ek sien, die rede hoekom ek dit doen, is so dat ek nie vergeet om daai minus 4 in te maal nie. So dis nie net 'n 4, dis 'n minus 4 wat jy moet inmal. So hierdie as ek het inmal raak 3i plus 6, hierdie raak minus 4i plus 24 en hierdie bly 6 en dan gaan ek nou soos altyd al my x aan die een kant, al my getalle aan die ander kant, net hierdie is ook nog uitvee, of in hierdie geval het ons y, so ons het die x nie, so ek los die 3i en die minus 4i hier aan die linkerkant en ek raak ontslaaf van die plus 6 deur te gaan minus 6, en die plus 24 deur te gaan minus 24. En dan 3i minus 4i is minus 1i, en dan 6 minus 6 minus 24 is minus 24. En ek wil nie weet wat is die waarde vir minus 1i nie, ek wil net weet wat is i, 1i. So as ek wil nou swaar op van die maal minus 1, moet ek aan die ander kant deel met minus 1. So eindelijk al wat gaan verander is die teken, want die minus gedeelde die minus raak een positief. Jy loor raak met om. Jy moet mooi kyk, dit is ook om ek gesê het, ons het een gameplan nodig, jy moet identificeer eers met wat se type vergelijking het jy nou, is jy nou bezig. As dit een x of een y of wat ook al, en meer is een van jou terme in die teller het, as daar breuke is, dan doen jy vergelykings met breuke wat jy die noemers dieselfde maak. As hy kwadrate het, dan doen jy, dan sit die ofsomme. Dan moet jy al jou terme aan die linkerkant skryf, so dat jy 0 het aan die rechterkant, en factoriseer om 1 term aan die linkerkant te kry. So soos byvoorbeeld by nummer 15, wat ons nou ook gaan doen, sal jy sien, daar is 'n kwadraat, wat beteken, dis 'n ofsom. So ek kort al my terme aan die linkerkant, so dat ek 'n 0 het aan my rechterkant,
Dis gelukkig klaar so. So dis fyn. Nou moet ek faktoriseer om 1 term te kry aan die linkerkant. So waarvoor soek ek altyd eers as ek faktoriseer? Wat 'n GGF? 'n GGF. Is daar 'n GGF wat ek daar kan uitdeel? Nee. Yes. 4x. So nou kyk ek wat bly oor? Daar bly x plus 5 oor. Nou is hy in standaard vorm. 1 term aan die linkerkant met 'n 0 aan my regterkant. So nou kan jy die of deel doen. Moenie die of deel skiepie, dis die heel belangrikste. So of die 4x moet gelyk wees aan 0. En dis nie die op, daai is nie klaar nie. Jou vergelyking is nog nie opgelos nie, want ek soek 'n waarde vir x. Jy het nog nie daai waarde vir x nie. Jy moet hom nog klaar maak, anders gaan jy niks van jou punte kry nie. As ek nou staar op van die maal 4, moet ek aan die ander kant deel met 4. Maar 0 gedeel deur 4 is maar net 0. So x kan 0 wees, of dit wat in die hakie staan, moet gelyk wees aan 0. En ek kan dit nie daar los nie, want ek het nog nie 'n finale antwoord nie. As jy hierdie stap skiep, gaan jy nie punt kry vir jou finale antwoord nie. Ek gaan jy al die moeite doen, maar net soos 1 of so punt kry. Jy gaan hierdie laaste 2 punte gaan jy heeltemal mis. OK. En dieselfde by nommer 18. Die oomblik wat jy 'n kwadraat sien, weet ek, ek moet kwadratiese vergelykings die of som doen. Hy het daarom klaar 0 in die regterkant. Ek moet nou net faktoriseer om 1 term daar aan my linkerkant te kry. So, daar is nie 'n GGF wat ek kan uitdeel nie, maar ek sien daar's 2 terme en ek sien ek kan verskil van kwadrate doen of verskil van vierkante. So ek teken my 2 hakies. Een met 'n plus in die middel, een met 'n minus in die middel. Dan vat ek die vierkantswortel van my eerste term, wat net 4x is, en ek sit dit in die eerste opening kies. En ek vat die vierkantswortel van my laaste term, wat net 1 is, en ek sit dit in die laaste opening kies. En nou het ek 1 term aan die linkerkant met 'n 0 aan my regterkant. So al wat oor is om te doen is die of deel. So nou kan ek sê of dit wat in die eerste hakkie is moet gelyk wees aan 0. Daai vergelykingkie moet jy oplos, jy kort 'n finale waarde. So as ek ons slaag van die plus 1, moet ek aan die ander kant minus 1. En as ek wil ons slaag van die maal 4, moet ek aan die ander kant deel 4. So x kan ek minus 'n kwart wees, of as ek hierdie vergelykingkie oplos, hy raak plus 1 aan die ander kant, en ek deel met 4, dan sien ek, ek kan of hê dat x minus 'n kwart is, of ek kan net hê dat x 'n kwart is. OK. Is daar nog 'n tipe voorbeeld wat jy wil doen met die vergelykings? Ons het nou so of iets van alles gedoen. Van die eenvoudiger voorbeelde. Jy het nou nog moeiliker of somme, soos byvoorbeeld hy is ook nie so moeilikie, maar iets soos byvoorbeeld nommer 23. Moet, of nommer 19. Moet ons gaan nommer 19 probeer? Moet dan voorbeeld nommer 8 doen? Nommer? 8. O, ek moes nommer 8 ook gedoen. Ok, maar hy is net 'n gewone lineêre vergelykingkie. So, al wat jy gelukkig met hom gaan doen, is jy gaan hierso inmaal. Want ek moet mos al my x aan die een kant kry en al my getalle aan die ander kant. Maar ek kan nie dit doen as daai nog vas is in die hakkie nie. So ek moet my hakies uitmaal. Dan moet ek my x aan die een kant kry en my getalle aan die ander kant. So ek vat sommer my x aan die linkerkant. So ek wil die minus 3x wil ek aan die linkerkant kry, so dan raak dit 'n plus bewerking aan die ander kant. Die minus 30 los ek aan die regterkant, maar dan wil ek die minus 10 ook aan die regterkant hê, so ek aan die ander kant plus. Dan vereenvoudig ons aan albei kante. En heel laaste raak ek ontslaaf van die maal 5 voor my x deur aan die ander kant te gaan deel met 5. Dan kry ek x is minus 4. OK. Moet ons gaan nommer, kom ons doen gaan nommer 18 het ons gesê. So by nommer 18, as jy nie weet waar om te begin nie, maal dit uit.
En die oomblik wat jy hier gaan uitmaal, gaan jy sien, jy gaan 'n x kwadraat kry. En met die x kwadraat wil ons altyd eers, dan sit 'n ofsom, maar ons wil net eers seker maak dan, dat hy nie klaar in standaardvorm is nie, dat hy nie klaar een term in die linkerkant het, met 'n 0 in my regterkant nie. Maar hier is een term aan my linkerkant, maar hier is nie 'n 0 in my regterkant nie. En as ek nou hierdie goed oorvat na die ander kant toe, om 'n 0 te kry in die regterkant, dan gaan daar nie meer een term in die linkerkant wees nie. So wat jy in so 'n geval doen by die ofsomme, is jy maal alles uit, jy vat alles na die linkerkant toe en jy faktoriseer van voor af. So ek gaan net gou hier uitvee om net 'n bietjie spasie te maak. So wees om hierdie enetjie uit. OK. So kom ons maal gou daai dis nommer 18, nee nommer 19. So dan maal ek daai x in en raak dit x kwadraat plus x is gelyk aan minus x plus 8. Nou vat ek al my terme na die linkerkant toe. So as ek wil ons daar ek hierso van die minus x bewerking, moet ek aan die ander kant plus. En as ek wil ons daar ek van die plus 8, moet ek aan die ander kant minus. En dan vereenvoudig jy as jy kan, so byvoorbeeld die 2x'e kan ek optel, dan raak het 2x. En nou, as jy hom dan nou so het, dan faktoriseer jy hom van vooraf om een term te kry in die linkerkant. So as jy hierdie faktoriseer, ek gaan nou nie ingaan op die faktorisering nie, want ons het daarom nou al dit lekker geoefen en oor gepraat, hy is 'n 3 term. En jou 3 term gaan so lyk, hy gaan verskillende tekens in die hakkie sê, van die laaste een is 'n minus, en dit gaan die 4 en die 2 wees. So al wat dan oor is vir jou, is om die of deel te doen. So jy kan dan sê, of dit wat in die eerste hakkie is, moet gelyk wees aan 0, so x moet dan minus 4 wees, of dit wat in die tweede hakkie is, moet gelyk wees aan 0. Nou sê. So daar is redelik nou al die voorbeelde van die oplos van vergelykings. Probeer vir my almal doen, en dan sal ek vir julle die memo stuur, sodat julle die res ook kan merk. En dan stuur julle vir my 'n boodskap as julle vrae het.